Toe ek jou moes vra om met my te trou, was dit een van die maagse besluite wat ek kon maak. Annika het kort gevra, was jy op jou sene wees? Moet jy gevoel oor die story, het jy 'n bietjie onsekerheid? En dit was net eenvoudig en heel. Sy, so asof sy teleurgesteld was met haar antwoorde, of haar ander opwindende antwoord wou gehad het. Maar die rede hoekom het so maklik was, is baie eenvoudig. Jy is die prachtigste mens van binnen na buiten. Jy het 'n omgehaar die mooiste hart. Vandag beloof ek ewige trou aan jou. Vandag sê ek ja, dat ek jou vrou kan wees. En ek is so trots op, dat ek jou vrou kan wees en die lewe saam met jou kan aanpak. Ek beloof om myself te wees. Ek beloof om die lewe vir jou 'n lekker plek te maak. Stiek net saam met my, ek maak het vir jou lekker. En meeste van alles, beloof ek om vir ewig vir jou lief te wees, want jy is regtig vir my heel beste vriend en nou 9 jaar die liefde van my lewe. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said, shut up, baby.
afsluit met lirieke van John se favorite band. Dis is sy favorite liedjie nie, maar dis sy favorite band, dis lirieke van sy favorite band. So die band se naam is Westlife. Let there be you, let there be me, let there be oysters under the sea, let there be wind and occasional rain, chill con con, sparkling champagne, let there be birds to sing in the trees, someone to bless whenever I sneeze, let there be cuckoos, a lark and a dove, but first of all, please, let there be love. Jono! Jono, ek dink jy het jou liefde gevind en baie bly vir jou en lief vir jou. Back in ons sien van ons geliefde familie en vriende, het ons nou by ons bestemming aangekom. Die boopunt van die berg, met die mooiste view van ons toekoms wat voor ons uitgestrek lê. Ek kan nie wag om ons nuwe paadjie met jou te begin. My lief, jy is die girl van my drome, die vrou wat ek nog altyd wou gehad het. Jy is die klank, jy is my klankbord, my steunpilaar en my beste vriend. En ek sal daardie persoon vir jou wees tot die einde van ons avontuur. Baie lief. Yeah.